Dankie vir die woord, Vader, wat ons kan oopmaak vanmôre. En ons wil vra, Heilige Gees, laat U met ons sal praat. Ons is hier om lof en eer aan U te gee, en dit het ons gedoen, en dit was so wonderlik. Dit was so wonderlik om U te eer, U te aanbid, en halleluja's tot U te sing, want U is die koning van ons harte. U is die koning van ons harte, en ons prys U, ons loof U, ons bring halleluja's aan U, die koning van ons levens. Halleluja, amen, amen. Dank jy, Heilige Gees, breek die woord van ons oop. Kom lei ons, ons het U so nodig weer opnuut vanmôre. Heilige Gees, sonder U is alles toe. Is dit wetties? Bring nie lewe nie. Maar dank jy, Heilige Gees, wanneer ons toelaat, dat U met ons praat en U ons lei, dan bring dit lewe en lewe in oorvloed. En dis wat ons nodig het. Ons het nodig vir lewe en lewe in oorvloed. En daarom bid ons, kom ons sluit die woord vir ons, dat ons sal verstaan, nie net sal verstaan nie, maar dat dit ons lewe sal verander. Here, ons gee vir U toestemming. Heilige Gees, ons gee vir U toestemming. Kom verander ons lewens. Kom verander ons lewens. Help ons, laat ons denke sal vernuwe. So ons gebed vanmôre in naam van Jesus Christus. Amen. Ek wil vra, ons bly na Romeine 8 toe. Dave, ek nie gesê kyk nie, ek sê bly. Hy is Engels, dis ook my nie verstand van bly nie. Ek wil weer u aanmoedig, bring u Bybel saam. Die Engelse kan maar selfone saambring, maar die boere, bring jou Bybel saam, dat jy kan blaai en kan die papier hoor en kan skryf en kan merk. Ons is by Romeine, ek is nog steeds by Romeine 8. Ek het gedeel met u oor Romeine 8. Kom ons lees net eers weer vers 28, want ek wil terug gaan daarna toe. Romeine 8 vers 28. Ek wil terug gaan soen toe, want die Here praat met my daaroor, ek het nog nie klaar gepraat daaroor nie, ek het een facet gehanteer, maar ek glo die Here wil iets anders vanmôre net beklemtoon vir ons. Romeine 8 vers 28, hy sê in Romeine 8 vers 28, hy sê ons, en ons weet, dat vir hulle wat God lief het, alles ten goede meewerk, vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Alles ten goede meewerk, vir die wat hom lief het. Ek het laas ook daarover gepraat, ek het gepraat toe ons nou hoor, dat pastoor Sampie is oorlede, toe gee die Here hierdie skrif vir my. En die skrif het gegaan oor, hy sê alles, wat gebeur, kan hy swaai ten goede vir my. En dis die boodskap wat ek weer vanmôre vir jou wil gee. Elke situasie, kan hy omswaai ten goede vir jou. Maar ongelukkig is daar komma, daar is nie 'n punt nie. Vir hulle wat hom lief het. Nommer 1, en dan die andere gedeelte waaroor ek die vorige keer gepraat het, is hulle wat gelei word deur die Heilige Gees. As jy kyk na die boek, Romeine, amazing boek, die hoofstuk 8 gaan oor die Heilige Gees. Praat oor die Heilige Gees, fokus op die Heilige Gees. Hoofstuk 7 praat oor wat met Paulus gebeur het voordat hy tot bekering gekom het. Sê, ek wou dit doen, maar as dit wat ek wil doen, dit doen ek nie. Ek doen die teenoorgestelde. Alhoewel hy die skrif geken het en begeerte gehad het om dit te doen, kon hy dit nie doen nie. En nou kom in die hoofstuk af, sê, maar as ons gelei word deur die Heilige Gees, as ons toelaat dat die Heilige Gees ons werk, raai wat, dan gaan ek die Vader se wil openbaar. In die eerste keer wat ek met jou gepraat het, toe die Here met ons gedeel het, was, laat toe, laat die Heilige Gees ons lei. Dis vers 14. Hulle wat deur die Gees van God gelei word, hulle is kinders van God. En dis die uitdaging wat daar is vir my en vir jou, my broer en sussie.
Ek sal later nog praat oor die Heilige Gees, want die Here praat baie sterk met hy oor die Heilige Gees. Maar as u nie gelei word deur die Heilige Gees nie, dan is u nie effektief in God se koninkryk nie. Punt, stop, klaar. Ons het die Heilige Gees nodig, want wat is sy naam? Hy is ons helper. Jy en ek het die helper nodig. Die Vader het geweet, ek en jy kan nie sonder die helper nie. Daarom het hy die helper gegee. Maar die helper, en die helper woon binnen in my en jou. Maar as jy nie luister vir hom nie, as jy nie wandel saam met hom nie, dan kan hy jou nie help nie. Hy help net wanneer ek sê, helper, ek is in die moeilikheid, help my. En dan het hy specifiek in vers 26 en 27 sê, ons weet nie wat ons moet bid nie. Daar kom een tyd, jy weet nie meer wat om bid nie, en dan sê, nou moet jy vir die helper vra om te bid. Want hy ken die Vader's hart, en hy bid ooreenkomstig die Vader's wil. En daar het ek bietjie gepraat oor om tale te bid. Geweldig, geweldig belangrik. Kom ons lees net gou weer vers 26. Hy sê, ek ben Romeine 8, hy sê, en net so kom ek die Gees ons swakheid te help, want ons weet nie reg hoe om te bid nie. Want ons kan verkeerd bid, sê Jakobus. Ek gaan nie so toe blaai nie. Jakobus sê, jy kan verkeerd bid. Ja, ek ben so toe gaan nie. Want ons bid net vir onself, dat gaan oor my en myself. Blaai gou so toe. Want ek wil praat oor my en myself. Jakobus 4, hy sê, vers 3, hy sê, julle bid en julle ontvang nie, omdat julle verkeerd bid, omdat julle wel eens wil deurbring. Met andere woorde, ons kan bid en verkeerd bid, jy kan ure, luister mooi, jy kan ure spandeer op jou knie, useless, want het gaan oor my en myself, wat ek nodig het. En daarom is het nodig dat ons moet toelaat dat die Gees deur ons bid. Die Gees ons sal lei in ons gebede. En dis hoekom ons die Heilige Gees nodig, nie net dit nie. Maar ek het gepraat daaroor. My boetie en sissie, luister mooi wat ek vanmôre sê en ek sê dit uit 'n hart wat self begeerd het om te sê Heilige Gees, ons het U so nodig. Ons het die Heilige Gees geweldig nodig. Sonder hom is dit jou lewe, ek wil nie sê mislukking nie, want dit klink erg, maar dit is erg. Die Heilige Gees het ons nodig om God te kan sien, sy koninkryk te verstaan, sy koninkryk te laat manifesteer in ons lewens. Reg, kom ons gaan terug naar Romeine 8 toe. Ek lees weer vers 28, en dis waarover ek volgende bietjie wil praat. Vers 28 sê, hy is weer by vers 28, hy sê, ons weet dat vir hulle wat God lief het, alles ten goede meer werk. Die voorwaarde is, ons moet gelei word deur die Heilige Gees, maar die tweede been is, God lief het. Jy en ek moet God lief het, en as ons God lief het, sal alles ten goede meer werk vir ons. Mense wat God nie lief het nie, wat die liefdesoffer van die Vader nie ontvang het nie, kan nie staan op dat alles ten goede sal meewerk nie. God se liefdesoffer was sy seun, want so lief het God die wêreld gehad. En as jy die liefdesoffer vat, dan sê jy vir die Vader, dankie vir die liefde wat jy gegee het vir my. Ek ontvang daai liefde. Dit is jou eerste stap van bewys dat jy God lief het. Maar dit is nie al nie. Hoe bewys ek dat ek God lief het? Deur 'n mooi liedjie te sing wat sê, I love you, is waar, is goed. Maar sing is nie genoeg nie. Daar moet meer as sing wees om te bewys dat ek lief is vir God. Hoe wys ek, ek is lief vir my vrou? Of wat te sê, ek is lief van, en dan timmer ek daarna. Nee!
Met ander woorde, woorde is nie genoeg nie. My acties, my werke moet wys dat ek is lief vir hom. Jy sal met God. Is makkelijk om een mooi liedje te sing, sê, I love you, Lord. Met my hele hart het ek u lief, o Heer. Dis nie genoeg nie. Die woord sê, kom ons kyk wat sê die woord. Kom ons gaan na Johannes. Johannes 15. Laat ek net die skrif kry. Johannes 15. Oopsie. Het iemand van my ander Bybel, waar hierdie het nie Johannes in nie. Iemand het my Johannes gesteel. Reg, Johannes 15 vers 10 en 15. Johannes 15 vers 10, hoor wat sy sê. As julle my gebooie bewaar, sal julle in my liefde bly. Net soos ek die gebooie van my Vader bewaar en in sy liefde gebly het. Vers 10 en vers 14 vers 15. Hoofstuk 14. Johannes 14 vers 15. Sê, as jy my lief het, bewaar my gebooie. Die gebooie beteken nie vyf wette nie. Die gebooie beteken sy woord. Wat hy ons beveel het. Dis sy wil. Met andere woorde, om te bewys dat ek lief is vir God is, mooi om dit te sê, mooi om dit te sing. Maar die bewys is daarvoor, ek is gehoorsaam aan God se woord. Ek doen wat sy woord sê. Dis 'n bewys van ons liefde vir hom. Gehoorsaamheid. En daarom het ek vanoggend gepraat het oor iemand wat ons gebless het. Daar het gesê, Heere, ek hoor wat u sê, ek gaan dit doen. Gaan nie oor my nie, hoe ek voel nie. Ek wil net 'n kanaal wees, luister mooi, ek wil net 'n kanaal wees van u liefde. Wat het ek en my vrou ervaar? Vader se liefde, sy omgee vir ons. God sê, alles sal ten goede meewerk vir die wat my lief het. En hoe bewys ons sy liefde? Om gehoorsaam te wees aan sy, nie net aan sy woord en aan sy stem. Dat die Heilige Gees praat met ons. Die Heilige Gees, hy is ook God, hy woon in ons. En hy praat en hy lei ons. Dis die een been. Kom ons gaan na Matteus 22 toe. Matteus 22. Matteus 22, want God se woord, omdat ek het sê, ons gehoorsaam wees aan sy woord. Hoor wat sê in Matteus 22. Ons begin by vers 35. Matteus 22 vers 35. Hy sê, in een van hulle wetgeleerde het 'n vraag gestel om hom te versoek en gesê, met ander woorde, hier was 'n wip gewees om Jesus te vang. En hy sê, meester, wat is die groot gebod in die wet? En Jesus antwoord hom, jy moet die Heere jou God lief hê, met jou hele hart, met jou hele siel, en met jou hele verstand. Dit is die eerste en groot gebod. En die tweede, wat hiermee gelyk staan, nie minder nie, gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê, soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet, en die profete. Met ander woorde, Jesus sê, luister nie, hierdie ou wille wips vang, stel vir Jesus, om, ja, goeie Afrikaans, om hom te verkleineer, af te breek. Sê, nou, wat is die belangrikste? Wat een van hulle is die, en nou sê Jesus, die belangrikste is, jy moet God lief hê. En jou naaste, soos jouself. As alles ten goede wil meewerf vir my en vir jou, raai wat,
dan moet ons God lief hê. Maar dat is genoeg nie. Ons moet ons naaste lief hê soos onsself. Twee goed wat geweldig belangrijk is. En interessant, soos wat ek nagevors het en nagelees het, kom ons gaan na Johannes, ek wil hem in hoor wat ek gehoor het. Dit het my nogal getref. Kom ons gaan na Johannes 13 toe. Johannes 13. Hou die vinger by Johannes 13, ek wil net nog, ja, kom ons lees net twee ander skrifte ook. Kom ons gaan eerst naar Romeine toe, wat aansluit by Romeine 13. Ons gaan nou by Johannes uitkom. Hou vir Johannes op sy plek. Kom ons gaan na Romeine 13 toe. Hoor wat sê Romeine 13? Ek gaan vanaf vers 8 moet lees. Ek gaan Romeine 12 moet lees vers 9 en aan tot by 21, waar hy praat oor die liefde. Johannes 13 gaan ek lees, kom ons lees net gaan van vers 8, ek hoop net tot by 10 eers. Johannes 8, Romeine, as Romeine 13, hy sê, wees aan niemand iets verskuldig nie, behalwe mekaar liefde heen. Want hy wat die ander lief het, het die wet vervul. Want dit, jy mag nie echt breek pleeg nie, jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuies gee nie, jy mag nie begeer nie, of wat er ander gebod ook al, word in hierdie woorde saamgevat, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Die liefde, hier kom my, die liefde doen die naaste geen kwaad nie. Daarom, is de liefde die vervulling van die wet. Ons gaan na Galasiërs toe, want ek wil nog so ietsie praat oor die wet. Ons gaan na Galasiërs 5 toe. Excuse. Galasiërs 5 vers 13 en 14 en 15. Ek gaan maar 15 bylees vir eers. Galasiërs 5 vers 13. Hy sê, want julle is tot vryheid geroep, broeders, gebruik nie julle vryheid as 'n aanleiding van die vlees nie, maar dien mekaar deur die liefde, want die hele wet word vervul in een woord, namelijk, luister wat sê, die hele wet word vervul in een woord, namelijk, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Vers 15, ek gaan later daarover praat, maar as julle mekaar byt en opeet, pas op dat julle nie die een deur die ander een verteer word nie. Maar wat Paulus en Jesus sê, omdat Jesus vir sy disciples sê, luister, een nuwe gebod gee, nee, ons het dit nog nie gelees nie, kom ons gaan soontoe gou. Dis wat ek wil lees in Johannes 15. Ag, excuse, Johannes 13. Hy sê, Johannes 13, vers 34, hy sê, nuwe gebod gee ek julle, dat jy mekaar moet lief hê, soos wat ek jy lief gehad het, moet jy ook mekaar lief hê. Hieraan sal allemaal weet, dat jy my disciples is, as jy liefde onder mekaar het. Interessant, interessant, Paulus en Jesus, verwys net na een gedeelte van die nuwe wet, nuwe gebod. Nie een keer haal Jesus aan, dat jy God weer moet lief hê nie. As Jesus hier praat in Johannes sê, hy sê nie, jy moet God lief hê met jou hele hart nie, wat hy sê het in Matteus nie. Hy fokus vir al die naaste liefde. Paulus het dieselfde gedoen in Galasiërs. Paulus sê nie, daar is twee woorde wat jy wil hê nie, jy moet God lief hê met jou hele hart, in jou naaste nie. Hy praat net van jou naaste. En die vraag het by my opkom, hoekom? Hoekom doen Paulus dit? Ek dink dis omdat, wanneer ons ontmoeting het met Jesus Christus, wanneer hy koning van ons leven is, dan sê ons daarmee, ek het u lief, o Heer. Verstaan? Dit is amper automatische ding, alhoewel, vanmorgen het ons gehoor, Heere sê, maar dis nie net genoeg om te sê nie. Jy moet gaan uitleef. Jy moet gaan doen wat ek sê.
Maar ek dink hoekom hulle dit beklemtoon is. Ons het 'n geneigtheid, luister, as Christen, ons het 'n geneigtheid om nie ons naaste lief te hê nie. Ons het 'n geneigtheid om te fokus op my, myself en ek. En daarom Jesus en Paulus spreek baie sterk aan. Hey, as jy God lief hê, dan moet jy jou naaste ook lief hê. En dis die ding wat vir my en vir jou 'n uitdaging is. Ek praat uit my eie lewe uit. En daarom het Jesus het goed gedink om te sê, jy moet jou naaste lief hê. Jy moet jou naaste lief hê. Jy moet jou vijand lief hê, sê op 'n ander plek ook. En dis die uitdaging wat daar by my en jou is. My broer en sussie, ek vra nie as jy gered nie. Ek vra nie eens of jy God lief het nie. Jy moet God lief hê. Maar wat die Here ons vanmôre op my uitdag, het jy jou naaste lief. Want as jy nie jou naaste lief het nie, dan is ons geneig om te doen wat Galasiërs 5 sê. Ons byt mekaar. Ons eet mekaar op naderhand. Hy sê, oppas dat ons mekaar nie verteer nie. En as ek dit sê, dan sê, dit klink waar. Hoeveel keer het hier nie uit my mond uit liefdeloosheid gevloei nie? Gaan nou net daarby uitkom. En dis die uitdaging wat daar vir my en vir jou is in hierdie dag. Ons hoor soveel negatiewe goed. Vooral van politici. En wat kom dan uit my mond uit? Wat praat ek dan? Want die woord sê lewe en dood is in die mag van die tong, maar nie teenoor daai persoon nie. Hy sê jy gaan dit self eet, Spreuke 18. Woorde is kragtig. En vir my gaan nie so seer wat dit aan ander mense doen nie, verseker dit breek mense af. Maar dis gif vir jou eie siel. Dis gif vir jou eie liggaam. Dis wat Spreuke van praat. En dis nie die ergste nie. God sê, as ek nie my naaste kan lief hê nie, dan ken ek hom nie. As hier 'n swaard uitgang en ek kerf mense op my woorde, my dade, dan sê God, ek ken jou nie. Jy ken my nie. Kom ons gaan soontoe. Dis harde goed, maar hierdie goed praat die Here met my oor, want ons vernietig mekaar en God sê, dis nie ek nie. Johannes 4, kom ons bly gou na Johannes 4 toe. 1 Johannes, ekskuus. In Johannes 4 vers, in Johannes 4 vers, ons begin, ek kan nie alles lees, jy gaan by hoofstuk 4 kan jy lees, maar ek gaan net 'n paar verse vir jy lees. In Johannes 4, kom ons lees gauw vers 19, 20 en 21. In Johannes 4 vers 19, 20 en 21, hy sê, ons het hom lief, omdat hy ons eerste lief gehad het. Jesus het sy liefde betoon aan ons, en daarom uit dankbaarheid het ons hom lief. Maar nou hoor wat sê nou verder, hy sê, as iemand sê, stoffelkie, as iemand sê, ek het God lief, en sy broer haat, is hy leenaar. Want wie sy broer, wat hy gesien het, nie lief het nie. Hoe kan hy God lief hê wat hy nie gesien het nie? En hierdie gebod het ek van hom, dat hy wat God lief het, ook sy broer moet lief hê. Ons gaan na vers 7 toe. Hy is nog steeds by 1 Johannes 4 vers 7. Geliefdes, laat ons mekaar lief hê, want die liefde is uit God. Elkeen wat lief het, is uit God, en ken God, as het God gebore, en ken God. Hy wat nie lief het nie,
het God nie geken nie, want God is liefde. Vers 12. Niemand het God ooit aanskou nie. As ons mekaar lief het, luister mooi, as ons mekaar lief het, bly God in ons. En sy liefde is volmaak in ons. Hieraan weet ons, dat ons in hom bly en hy in ons. Dat hy ons van sy gees gegee het. Hy sê, God is liefde. En woon in ons deur sy Heilige Gees. Dit kan jy gelees in Romeine 5 vers 5. Hy sê, die Heilige Gees het die liefde van God in ons harte uitgestort. Met ander woorde, as jy God lief het, as jy weergebore is, het die Heilige Gees, wat hy gedoen, hy het woop, binnen jou het hy kom plaas liefde. Jy het dit. Binnen jou is die vermoë, die kapasiteit om lief te hê, nie net God lief te hê nie, maar om God lief te hê. As God in ons woon, wie is hy? Hy sê hy is liefde. God woon binnen ons en hy is liefde. Ek lees het weer vir jou. Hy sê, hy wat God nie lief het nie, het God nie geken nie, want God is liefde. En daarom jou nuwe natuur, onthou, ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Ek is saam met Christus sterf. Ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Die oomliks Christus deur my leef, raai wat, gaan ek my naaste lief hê soos myself. Jy het dit. Moenie sê, kan nie. Laat ek terugdraai 'n bietjie. Dis dalk moontlik dat jy sê, kan nie, omdat jy dit nooit ervaar het nie, by die huis nie. Jy weet nie wat liefde nie. Jy het groot geword in omstandighede wat daar net haat, woede, wrokke, jaloesie was. Jy het al groot geword in dit en dis waarna toe jy neig. As jy nie vlees is, as jy nie deur die gees gelei word nie. Maar hy sê, as ons gelei word deur die gees, raai wat, wat gaan uitkom? Liefde. Die liefde van die Vader gaan uitkom. En as ons nie kan lief hê nie, dan ken ons God nie, want hy is liefde. Met ander woorde, jy gee ek en jy, wanneer ons in kontak kom met mense, wat moet hier uitvloei? Liefde, strome van lewe moet vloei. En dis as ons toelaat, dat die gees ons lei. Maar as ons toelaat, dat die vlees ons lei, raai wat? Haat, nait, afguns, jaloesie, dit kom uit. En dis nie liefde nie. Jy het die kapasiteit, Anton, toe te laat dat die gees wat in jou woon, liefde sal voortbring. Dit lees ons in Galasiërs 5:20, want die vrug van die gees is liefde. Hy sê nie die vrugte nie, hy sê die vrug van die gees is liefde. Kom op punt. En dan verduidelik hy wat is liefde. Met ander woorde, wat doen die Heilige Gees wat in my woon? As ek gelei word deur die Heilige Gees, gaan al die strawberries gaan uitkom. Al die jaloesie, wrokke, nait, haat, woede. Dis nie die Heilige Gees wat dit vir my gee nie, dis die Heilige Vlees. Wanneer ek toelaat dat die vlees praat, dan kom daai goed uit. Maar hy sê, nee, jy's dood, daar is dood, Chris. Hou leef nie meer nie, hoe laat jy toe, dat jou vlees jou lei? Jy moet toe laat die gees jou lei, en hy wat binnen in jou woon, hy wil my karakter verander soos Jesus sin. En dis liefde. En dan gaan ek my naaste kan lief hê, om vryspreek en vergeef. Maar as hy toelaat dat die vlees my lei, raai wat, dan eet ons mekaar op, ons byt mekaar. En hier sit baie van ons hier, wat gebyt is al. Ons is stikkend. Nie deur die wêreld nie, deur ons eie familie. Ons is stikkend. Hoekom? Omdat ons toelaat dat die vlees ons lei. Die ou ek staan weer op. Hy sê, nee, daar is gekruisig. Ons gesin vandag.
Al mijn zonden is weggewas, is op die kruis. Kom, ze gaan in die crisis, die moeilijkheid, als ons die vlees toelaat, kom, blij niet gedag. Kom, ek wil net weer die vers vir u lees. Dit was Johannes, 1 Johannes 4 vers. Vers 12 sê, niemand het God ooit aanskou nie. As ons mekaar lief het, luister wat sê, bly God in ons. As ons mekaar lief het, bly God in ons. Wat gebeur as ons nie in die liefde bly nie? Dit is die vraag wat ek vir jou wil vra. Hy sê, as ons in die liefde bly vir ons naaste en God, bly God in ons. Wat gebeur as ek nie meer in liefde leef nie? Raai wat? Ons lees dit. Jakobus, ons gaan nou Jakobus 3 toe. Jakobus 3 vers 13, die opskrif staan in die wysheid wat van bo is. Met andere woorde, ek vat jou gauw terug, ek gaan nie daar kan lees nie. Kolossense 3 praat van, hy sê, ons moet bedink wat daar bo is. Soek die dinge wat daar bo is, bedink wat daar bo is. Want jy het gesterf, hou jy vinger by Jakobus, ek moet net gauw hierdie skrif vir jy lees. Kolossense 3, hoor wat sê in Kolossense 3. Hy sê, as jy dan saam met Christus opgewek is, soek die dinge daarbo waar Christus is, aan die rechterhand van God sit. Bedink wat daarbo is, en nie wat op die aarde is nie. Want jy het gesterwe, en jy lewe saam met Christus, verborge in God. En nou sê in Jakobus die selfde ding, daar is wysheid wat van bo is, en daar is wysheid wat van die aarde is. En dis waarvan jy hier gaan praat. En jy as Christen, jy het gesterf, jou vlees is dood in Christus. En nou sê, soek die dinge daarbo. Bedink dit wat bo is. En dit is net moontlik deur die Heilige Gees. Die helper het ek nodig om te soek wat daarbo is. Ek gaan nou na Jakobus 3 toe. Ons lees net vers 14, 15 en 16. Hy sê, maar as julle bittere afguns en selfsug in julle hart het, moet julle nie roem nie. Of en lieg teen die waarheid nie. Dit is nie die wysheid wat van bo kom nie, maar is aards, natuurlik en duivels. As ons wysheid het wat wysheid, as hy praat van wysheid, praat hy oor die wil van God. As ons dinge doen, en ons dink ons is baie slim, maar is aardse goed, dan sê, dis nie God nie, dis nie Godse wysheid nie. So, ek gaan nou kom, hy sê dis demonies. Met ander woorde, as ek nie liefde toepas en uitleef nie, maar daar is bittere afguns en selfsug in my hart. Luister mooi, hier is die skokkende ding. As ek selfsug en afguns in my lewe het, maak ek my lewe oop vir demoniese werking in my lewe. Ek gaan aan. Hy sê, dit is die wysheid wat vir hoop, maar is aards natuurlik en duivels. Want waar afguns en selfsug is, luister, daar is wanorde en allerhande gemeene dade. As ek en jy met die mond, ons mond sny, want Jakobus gaan oor die tong, want ons mense opkerf met ons woorde, dan sê hy, daar is selfsug in jou, daar is afguns in jou lewe. Ek gaan een paar woorde bysit, wat dit beteken. Want dit is so, as ek sê selfsug en afguns, dan maak dit nie sin nie. Kom, ek geef jou ander woorde wat dit beteken. Hy praat van envy in Engels, hy praat van jaloesie, twis, risie, baklei, neitigheid, spiteful te wees, woede, wrokke, selfbejammeringe, irritaties, mense irriteer jou, dis nie Godse hart nie. Strive, self-glorify, self-gecentreerd te wees.
as dit oor my gaan, dis wanneer ons baie keer mense seer maak, want dit gaan oor my. Maar jy is dood. Is dit nie wat die woord gesê het? Die Bybel sê, ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Wil en as ek dood is, iemand spoeg op my, klap my, vloek my, raai wat, is nie veronderstel my te raak nie. Hoekom? Ek leef nie meer nie. En daar het goed met ons gebeur, maar ons of arrogant, dis die twee goed wat manifesteer. Ons is of arrogant, pride, trots, of ons selfbejammering. Ek sê, Wirmpie, waaroor gaan dit? Oor my? Alles wat arrogant is, dit gaan ook oor my. Opgeblase. Met andere woorde, jy kan arrogant wees, of ek kan minderwaardig optree. Dan is die focus nog steeds ek. Af hoe dit manifesteer. En wanneer ons in daai toestand is, of in die vlees gelei word, dis wanneer het gevaar raak, want hy sê, dan kan die demone gaping kry in my, in jou leven. Want onthou julle, ek het sê, God bly in ons, as ons lief het. En dis hoe my gesê het, maar wat van as ons nie lief het nie? Raai wat, dan maak ons ons leven oop vir demoniese werke. Is dit moontlik? Ja. En ek wil nie daaroor praat nie, want dis iets op sy eie. Wanneer ek in liefdeloosheid leef, wanneer daar afguns en selfsug is, kan ek my lewe oopmaak vir die demoon en net dit nie. Hy sê, daar is wanorde. Wanorde beteken verwarring, chaos, unrest, rebellie. Dis wat wanorde beteken. Allerhande gemeene dade. Die Engels sê, every evil thing. Every evil thing kan in jou leven inkom. As ek nie lief het God in my naaste nie. En ek wil nie focus op die negatieve goed nie. Maar ons gaan kyk, my boete sissie, hierdie dag, waar dit nacht is om ons somtijds, om nie te reageer in die vlees nie, om ons hart te bewaar, ek denk, wy nie daar oor gepraat, bewaar jou hart bo alles, want daar is die oorsprong van die lewe. En ek en jy het die kapasiteit, jy het dit, kapasiteit om liefde te hê. Nie omdat jy oulik is nie, maar omdat God in jou woon wat liefde is. God is liefde. Heilige Gees is in woon binnen jou. Al met wat moet gebeur is, en sê Heilige Gees, ek het nie nodig. Want omdat dit is die vrug van die Heilige Gees, ontvang van die Heilige Gees. Hy werk in my, my karakter, en dan werk hy deur my met sy liefde. Dis God se wil. Wat is God se wil vir my en jou op aarde? As ek dit een sin kan sê, is, laat sy koninkryk sal kom. In my, my karakter te verander, dat ek in liefde sal lewe, deur my, die gawes van die Gees, deur my te laat vloei. En dis wie jy is. Jy het die potensiaal, die kapasiteit. En dis hoe ons sê, ek leef nie meer die mag, Christus leef deur my. En Christus kon net dit doen deur die te hoor wat sê die Heilige Gees. Ek en jy met hom verteenwoordig, ek sluit daarmee af. God se wil is, sy koninkryk moet kom deur in my en deur my lewens. Wat gaan mense sien? Hulle sien Jesus in my en jou lewe. En dis my begeerte. My boete en sissie, ek glo dis jou begeerte. En daarom as die Heer met ons praat vanoggend, dan is dit nie buiten jou bereik nie. Dit is nie buiten jou bereik.
Nie een van ons wat hier sit, ons kan nie sê, is buiten ons bereik. Nee, want ons is sy Heilige Gees. Die liefde is in ons gedeponeer. God is liefde. Heilige Gees is God. Binnen ons. Ons net toelaat, laat hy ons lei. Ons stand omwandel. Reg, kom staan op en dan gaan ons dit afsluit. Dank u Vader, dat u nie vir ons iets vraag wat u nie vir ons gegee het nie. U het vir ons gegee, die Heilige Gees, die Helper. En hy woon binnen ons. En vanmorgen wil ons weer opnieuw verklaar, ons behoort nie aan onszelf nie. Ons lichame is tempels van die Heilige Gees en ons behoort nie aan onszelf nie. En daarom wil ek bid, Vader, vir elkeen van ons, laat ons u sal lief hê, maar laat ons ons naaste sal lief hê soos onszelf. Laat ons een wag voor ons mond sal sit. Laat ons die mense sal opsny deur die vlees nie, die gees van die wereld nie, ons ou natuur nie. Vader, vanmorgen verklaar ons, die ou Christus dood. Hy is dood, hy het gesterwe saam met Christus. En ek is een nieuwe mens. En daarom wil ek bid en vraag, Vader, vir elkeen van ons, laat die nieuwe mens geleidsel word deur die gees wat in ons woon, zodat ons in liefde teenoor mekaar sal lewe. Vader, begin by my. My gebed vir elkeen van ons is, laat u koninkryk kom in ons lewens. Laat u wil geskied, soos wat u beplan het in die hemel, so op die aarde. Heilige Gees, kom werk in my karakter, dat ek liefde sal openbaar. En dan wil ons ook vraag, kom werk deur ons, deur die gawes, zodat mense Jesus in ons sal sien. En dis my gebed vir elke vanmorgen, Vader, elke een, dat ons geleidsel word deur die Gees, die liefde van die Vader sal openbaar aan mense om ons. Vader, ek wil bid vir mense wat stikkend is. Hier is mense stikkend, as gevolg van woorde, as gevolg van goed wat teen hulle gespreek is. Vader, selfs in hulle huis, as kinders, Vader, het hulle nooit liefde gesien. Hulle het haat, woede, jaloesie gesien. Vader, en ek wil bid deur die Gees vanmôre, wil U kom genees. U is die geneesheer. Kom genees, kom maak harte heel. Wonde wat veroorsaak is deur woorde, geliefdes, Christene, wat gesny het, ek wil bid en vra, Vader, kom genees, in die naam van Jesus, kom maak hulle vry, sodat hulle heel sal wees vanmôre. Vader, staan voor U, bid en vra, kom maak heel, sodat mense Jesus in ons lewe sal sien. Dit is ons gebed, in naam van Jesus Christus vanmôre, Vader. Amen.